Goeiemôre en baie baie welkom. Ek is so bly jy's deel hiervan. Ek bly jy het tyd gemaak. Jy kies vir KSM, jy kies vir hierdie tyd van saamwees rondom God se woord en en dit wat net hy kan doen. Ons is regtig bly ons kan saamreis. Dit is so lekker om te kan weet dat die Here elke week so getrou sy woord vir ons oopbreek en dat hy doen wat net hy kan. So ek wil jou regtig van harte verwelkom. Weet asseblief ons het ook vir hierdie gesprek, hierdie saamkuier met God se woord gebid. Weet asseblief dat daar 'n span bidders is wat ook saam met jou vir wat ook al op jou hart is en waarvoor jy behoefs het wil bid. Stuur vir ons 'n e-pos gebed het kois M.C.R. en ons sit dit wat voor jy vra op ons gebedstyd en ons stuur dit daar's 300+ voorbidders wat elke week by die naam vir vir mense bid en ons het die wonderlikste getuienisse en ja ons stap natuurlik ook saam met met die wat deur die diep see van verlies gaan en en ook daarin kan ons uitreik en daar wees want die rol van die geloofsfamilie is om gemeenskap te skep, gemeenskap te beleef en gemeenskap uit te bou. Dit is so lekker om te weet dat daar Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld is wat saam kan sit en hierdie kan beleef. So vir almal wat Bybelstudië groepe daar ken wat hierdie gebruik. Ag laat weet vir ons. Sê vir ons waar jy is, waar jy julle mag bevind. Ek weet van die mense in die van Amerika af tot in Nieu-Seeland wat wat hierdie beleef. En ons is super dankbaar en super opgewonde daaroor. Maar ons wil so tot diens wees van julle en ons wil ook so graag die getuienis hiervan met ander deel. Ek dink aan groepe in in Suid-Afrika wat hierdie beleef. In Namibia het hulle s'n. Vir almal van julle waar ook al jy nou sit en hierdie beleef. Paai welkom. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanoggend, vandag of vanaand, waar ook al ons osself nog bevind in watter tyd dit ook al mag wees in ons lewe, dat ons U kan aanroep as 'n goeie Vader. Dankie dat ons by die prediker kan leer. Hierdie Koheleth, hierdie man van wysheid wat terugkyk op die lewe en vorentoe kyk wat in die oomblik vandag aan ons beleef ook inkyk. Here u woord is nie net 'n versameling van kennis nie. Dit is 'n biblioteek van belewennisse, getuienisse wat oor duisende jare letterlik opgeskryf is met een sentrale boodskap dat Jesus die Here is nie. U woord is is regtig die padkaart vir ons reis. Dit is die lamp die lig dit lei ons na die volgende tree toe. Wil jy asseblief die, die Gees, o Heilige Gees, vandag ons asseblief een tree naderneem aan U? Deur Jesus dat ons ook U stem hierin sal hoor. Dankie dat ons die voorreg mag hê om tyd op Sy te kan sit. Tyd te kan belê hiervoor. In Jesus se naam. Amen. Al ooit gewonder hoekom die Engelse naam vir die woord vir die boek Prediker Ecclesiastes is? vir baie eng Afrikaanssprekendes is dit 'n klare moeilike ding om te sê 'n eklesiasties. Nou eklesiasties kom van die Griekse woord eklesia af wat kerk beteken. So hierdie is regtig 'n brief vir die kerk en daarom 'n predikende brief. That's why they call it not the preacher my eklesiasties. Ons het vir die laaste 2 weke stilgestaan by hoofstuk 1 en 2 natuurlik en hoofstuk 1 het het ons gesien dat dit Salmoes wat aan die woord is, die seun van Dawid, die koning oor oor Israel, koning in Jerusalem. En hy het begin vra vra. Hy gebruik hierdie woord jewel. Jewel wat beteken alles kom tot niks. Dis fertiel, dis vlitend, dit beweeg vinnig verby. Wat is die sin van die lewe? Want dis die groot vraag van hierdie boek. Dis ook die belangrike vraag van die lewe. Hoofstuk 1 het hy gesê, dis hoe men die mense moet besig hou, dis 'n moeilike taak. En hoe meer wys dat jy versamel, hoe meer smart versamel, hier, dis 'n swaar ding. Verlede week het ons gesien dat Salem ons op reis gevat het. Hy het ons geneem na verskillende plekke van genot, van vreugdes, van van wat jy sou kon sê die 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 groot rol van besit, van mag. En hy het al hierdie dinge in sy lewe te help beproef. Hy het dit beleef en raai wat dit het hom baie punt van onvergenoegdheid gebring want sien selfs die versameling net van wysheid op sigself bring nie vervulling nie daar's 'n gatie binne soos Augustinus gesê het in die mens se wese is daar 'n gat wat smag na God wat net God kan vul so al die ander dinge wat 'n mens kan doen gaan nie vervulling bring nie en ek en jy weet dit So dit is al beleef in ons lewe en tog val ons elke dag vir daai selfde selfde versoeking om vervulling op 'n ander plek te probeer soek. In besig wees, jy kan dit self vind in kerklike aktiwiteite, in Bybellees as jy wil. Maar as dit nie saam met die Here gebeur nie, dan gaan dit jou los en leeglaat. So die prediker neem ons op hierdie reis na die soeke na die sin van die lewe en aan die einde van hoofstuk 2 verlede week het ons gesien dat prediker sê die lewe is 'n geskenk van God. En die Here het ons hierdie lewe gegee om te beleef en om te geniet. Maar so stap ons dan oor na hoofstuk 3 toe met die opskrif elke ding het sy vaste tyd. Vers 1 sê elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld en onthou verlede week het ons vir mekaar en die vorige week vir mekaar sê elke keer as die woord in hierdie wêreld in in die prediker gebruik word is die Hebreëse vertaling daarvan onder die son en dit beskryf natuurlik hierdie wêreld. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, tyd om te plant, 'n tyd om plante uit te trek. Hy begin met hierdie vaste ritme. En onthou julle in hoofstuk 1 en 2 het hy gekyk na die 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 seisoene, na da, na na water wat vloei, na na dinge wat gebeur, na tyd wat van oggend na aand, van aand na oggend voortgaan, hierdie sikliese bestaan van die wêreld wat die mens nie kan verander nie. En nou in hoofstuk 3 bring hy ons na 'n plek toe van 'n vaste tyd. En die belangrike van die woord vaste tyd is om te sê niks gebeur toevallig nie. Elke ding het sy plek. Hy begin in vers 2 met met die eerste van 7 van hierdie uitsprake van vaste tyd. En dan praat hy van 'n tyd om gebore te word en hy gaan ons neem aan die einde na tyd om te sterwe. En dis is asof dit die inklusie is, die omarming is van hierdie waarheid om te sê dis die totaliteit van die lewe en elke ding gebeur op 'n spesifieke tyd met 'n spesifieke met 'n spesifieke gebeurtenis en en die Here is die een wat daar agter is. Die Here is die een wat nie dinge net toevallig in ons lewe laat gebeur nie. Ja, daar's vrye wil. Ja, ons leef met mekaar se keuses, maar ons sien mos in die verhaal van Jesus in die nie die die verhaal nie, die getuienis oor sy lewe dat ook by hom is daar kairos-momente, hierdie spesifieke God-gegewe momente terwyl die chronos gebeur, die kronologie van die lewe. Ek bedoel, dit is Pilatus en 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 Herodus en al die, die ander rolspelers wat aan daai laaste week in, intree maar dit is God se outeur van die storie agter dit alles wat besig is om sy sy reddingsplan vir die mense te bewerk. So elke ding wat gebeur het daar het sy vaste tyd. Elke persoon het op 'n spesifieke plek ingespeel sodat dit wat gebeur het kon gebeur. En dit is nie toevallig so nie, dis ook so vir jou en my. Daarom is vandag ook nie toevallig nie. Elke ding het sy vaste tyd, 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant en 'n tyd om plante uit te trek en ons weet dit mos uit seisoene uit. Soms oes jy, soms plant jy. En elke ding gebeur daar binne in binne hierdie ritmes van hierdie lewe. Binne hierdie sewe sewe uiterstes wat hy vir ons wys, sien ons dat die Here se werk gebeur. 'n tyd om ne lewe te neem sê vers 3. En hierdie woord lewe neem is nie dieselfde woord in die Hebreëse as die woord vermoord in Eksodus 20 nie. So die Here sê nie hier en daar's 'n tyd om moord te pleeg nie. Hierdie verwys na waarskynlik en ons sien dit in die die na volgende verse sien, die daaropvolgende verse sien dat dit tyd op oorlog. Daar's tyd wanneer dit gebeur. Daar's 'n tyd wanneer daar as dit ware vergelding is vir dit wat verkeerd gedoen is. En ek glo dit is mos ons eie geneigtheid ook. Ons soek vergelding as daar iets verkeerd gedoen is. Onlangs se hofsaake hier en in Amerika dui daarop dat wanneer daar onreg was, wanneer daar magsmisbruik is, dat ander wil optree en sê maar reg moet geskied. So, 'n tyd om 'n lewe te neem, 'n tyd om 'n lewe te red, 'n tyd om af te breek. 'n tyd om te bou. 'n tyd om te heil, 'n tyd om te lag. En hoor mooi dat die prediker vir ons iets wil kom sê van hierdie is die realiteite en ek en ek wil graag saam met jou net 'n bietjie stil staan hierby. As jy na hierdie sewe verskillende uiterstes kyk. Kyk asseblief dan ook in Jesus se lewe. Het ons Jesus gesien huil? Ja. Het ons Jesus gesien lag met vreugde, met kinders deel. Natuurlik is daar baie om daar daar uit te te haal daaroor. Om met vreugde te kan leef. 'n Tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans. So tussen vrede vreugde en vreugde in 'n hart hier gebeur die lewe en die prediker kom sê vir ons wees teenwoordig in elke oomblik. As dit 'n tyd is vir rou, rou en rou goed, rou behoorlik. Maar weet mooi dit bly nie by rou nie. En as dit by dans kom, dans, dans, dans. Maar weet ook dat dit nie by dans bly nie. Maar wees in die oomlik en wees teenwoordig. Soos die Engelse sou sê be present. Vandag is 'n geskenk, it's called the present. So wees teenwoordig. God is by my deur elke seisoen van die lewe, dis die boodskap. 'n Tyd om klippe weg te gooi en en hierdie klippe weggooi, dit waarskynlik te doen met omplase te verwoes om wanneer jy in 'n oorlogssituasie is om om die vyand dan ook skade aan te doen. 'n tyd om hulle bymekaar te maak. So wat hy sê is verandering is die konstante in die lewe. Verandering gebeur en binne dit, binne al hierdie veranderings, binne al hierdie uiterstes, is God by jou in die oomblik en daarom kan jy die lewe voluit leef met al sy emosies wat dan van as ons die ganse menslike ervaring van die lewe omarm as 'n heerlike geskenk vol verskillende ervarings ek belom te lag dat jou maag seer is om om net 'n baie diep mooi sonsondergang te beleef om te treur oor 'n teleurstelling om te huil van iets verlies om woedend te wees oor onreg en om die gilie van 'n lekker nuus te beleef. Dit alles is menslike ervarings en die predikers sê maak jy oop daarvoor. Beleef dit. Moenie so rasioneel wees dat jy die oomblik van die belewenis van mens wees mis nie. 'n Tyd om te omhels. Ooh, sê almal van COVID, nê? Nee. Kan lockdown net eindig dat ons mekaar kan omhels. Maar ons beleef nou 'n tyd om weg te bly van omhelsing af. Want dis goed nou om dit te doen. 'n Tyd om aan te skaf en 'n tyd om te laat wegraak of tyd om weg te gee, vra maar vir mense wat trek. 'n Tyd om te spaar en 'n tyd om weg te gooi. 'n tyd om mildelik te spandeer. Dink maar aan die nardesolie. 'n tyd om te skeur, 'n tyd om toe te werk. 'n Tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat en Spreuke 15 sê die wyse weet wanneer om te praat en wanneer om stil te bly. En daar's verskillende tye daarvoor. Soms antwoord jy nie 'n persoon nie en luister jy net en ander kere is dit juist nodig om te praat. 'n Elke ding het sy vaste tyd. Elke oomblik het iets ei belewenis. 'n Tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat en hierdie haat praat nie van mense nie. As jy nou dink oor die haat wat die Here het van sonde, wat as ek en jy die haat het van onreg, die haat van babatjies, ongebore babatjies wat se lewe geneem word. Die haat van van dit wat verkeerd is. Van nuus wat ons tref en ons net woedend maak daarom praat van die skrywers van Holy Discontent. Hierdie heilige ongemak wat jou dryf om te sê soos pappa het gesê, I stand it no more. I can't stand it anymore. No want dit laat sy verbrot is. Ek kan dit nie meer vat nie. So ek gaan iets doen daaromtrend. Want ek haat dit om dit te sien. Ek haat dit argumente oor so die halwe om om te sien hoe hoe die natuur verwoes word. So ek gaan iets daartoe doen. Naas die tyd daarvoor. 'n Tyds vir oorlog en die daad tot vrede. En dan weet ons hier binne oorlog en vrede, word die mens blootgestel aan die ganse ervaring van lewe. So dit wat begin by geboorte en eindig by sterwe, het 'n klomp ervarings en daar binne gryp die oomblik aan dat die Here by jou is. Wat kry 'n mens vir die werk waarmee hy hom vermoei vra die prediker? Hy kyk terug oor sy lewe en vra: "Wat kry jy?" Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. Sy tyd is gegee as 'n geskenk en die mens kry 'n opdrag om iets daarmee te doen. Ja, in Genesis uitgaan, ek en jy sê een van die eerste take is om hierdie aarde te bewoon en te bewerk. Een van die eerste resultate van die sondeval is in die swet van jou aangesig sal jy jou brood verdien, so jy moet hard werk en werk is 'n voorreg. Ons sal dit later ook weer sien. Maar die belangrike is God het aan die mens 'n taak gegee om hom mee besig te hou. Wat is hierdie taak? Wat is die geheimnis van die lewe? God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. So hierdie lewe het 'n bepaalde ritme en God het dit so gemaak dat dit so sal gebeur. Maar hy het ook aan die mens die besef gegee van die onbepaalde tyd. Die besef, die belewenis die wonder van die olam die Hebreëse woord olam word vertaal met ewigheid. God het aan die mense besef gegee dat hierdie lewe is nie alwaar dit gaan nie. En dis wonderlik as ons dit gaan toets aan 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 mense se bewustheid van 'n bonatuurlike, van 'n ander werklikheid. Mense is op soeke na 'n wat hierna, die hiernamals en jy dan die mens die die gawe gegee om bewus te word daarvan. Jesus kom leer vir ons dit wanneer hy die woord ewige lewe gebruik, 'n lewe wat nie eindig nie. Trouwens, Dawid sou sê daar in Psalm 139 het as ek hierdie aarde verlaat en ek gaan na die doodryk, toe is God daar. As ek na die hemel toe gaan, is God daar. So so Wederom dan daar is die Here met sy ganse teenwoordigheid en die olam die ewigheid dit wat God by weet wat wat God beskryf word ook as 'n geskenk vir jou en my gegee. Jesus sê dit word verseël. Dis 'n seker wete en ja die ewigheid van uit Johannes 17:3 is 'n verhouding met hom om hom te kan ken, maar dit is ook 'n lewe wat nie ophou nie. Wat aanhou. Hy het ons lewe gegee wat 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 in oorvloed is 'n lewe wat aanhou en voortduur. God het aan ons hierdie hierdie besef gegee. Daarom sou een van die kommentaar sê, we are bound by time but wired for eternity. Dis mooi, né? Gebind deur tyd op aarde, maar geskep bedraad vir die ewigheid. En ons het hierdie soeke na meer Ons is hierdie soeke nou, dan moet iets groter wees. Hierdie kan nie net 'n toeval wees nie. Hierdie kan nie 'n 'n 70e 80e jarige bestaan op aarde wees van gebore word, skool toe gaan, werk, kinders kry, aftree, sterf nie. Om te wat? Om te wat? Nee, is hierdie prediker. God het aan die mens die besef gegee dat daar meer is en hierdie geheimnes van die meer lei amper so versluier binne in hierdie preek van die prediker hierdie 12 hoofstukke. Tog sê hy kan die mens die werk van God van die begin tot einde nie begryp nie. Vir so die mens bly sy In hierdie werk van God sal Prediker later vir ons leer dan Hoofstuk 8 vers 17 en dit is 'n goeie vers om te leer om te onthou. O, ons ken Johannes 3:16, miskien met ons Prediker 8:17 ook so goed ken. Prediker 8:17 wat vir ons gaan leer dat ek en jy dit wat ons van God kan weet, asat ons dit nooit ten volle sal begryp nie. Ons is soos Prof Yuri Leroux gesê daar by Tuks. Ons is maar dom. Ons koppies is te klein sal nooit die kans uitspan sal kan besef nie. Ek bedoel ons twee se gesprekke, twee mense se gesprekke oor oor God is soos twee mure wat met mekaar praat oor die mens en probeer om die mens te verstaan en te begryp. God is die ganz ander. Hy is soveel groter. En selfs Job moes met sy worsteling en dit is so mooi dat sy lang worstrang, sy lang klaaglied vanaf hoofstuk 3 af is die langste klaaglied in die Bybel kry ook die langste antwoord. En die antwoord wat hy kry is nie 'n uh, fisiese tegniese antwoord van Job. Dis hoe dit werk. Dis wat gebeur het. Dis hoekom nie. Hy kry 'n wandeling. Die Here wat hom neem na dit wat groter is as hy. Daarom is Job die een van die vier wysheidsboeke in die Bybel. Job, Spreuke, Prediker en natuurlik Jakobus se brief. 'n Mens kan nie begryp nie en tog bly die mens honger vir meer. Jesus Augustinus gesê het, ek het 'n ek ek lees dit so you have made us for yourself and our hearts are restless until they find peace in you. Ons is geskep vir U, Here, en ons harte gaan rusteloos bly totdat ons vrede vind en rus vind by U. Ek het tot Ryne se gekom sê vers 12 dat daar vir mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Da's die plan. Da's die plan sê die prediker. Nood het alles. Toe ek agterkom, ek gaan dit nie altyd, ek gaan nie alles besef nie. Ek het my so besig gehou met te soek en na wysheid en die verstaan en die bestaan van die lewe en hoekom alles gebeur en uiteindelik lei dit tot niks. So wat is vir my goed? Dat ek die lewe in sy ganse volheid sal inneem, dat ek die murg uit die been van die lewe sal sug dat dit so diep sal inneem dat ek gereed daarna sal dink en dink mooi hoe Jesus geleef het. Baie intens betrokke in die oomblik. By die vrou van bloedvloeiing, by die kindertjies wat wat hy nader trek, by die blinde, by die Saggees wat wegkruip, hoe teenwoordigheid was toe hy by die tempel was en hy onreg gesien het, dat hy 'n sweep gevleg en mense uitmekaar uitgetklits het. O, geheil dit by Lazarus se graf. Hoe jy sien dit ek is dors. Hoe in die woestyn vasgehou het aan sy Vader se woorde toe hy versoek was. Volledig teenwoordig. Getsemaniese se se druppels bloed wat, wat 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 hy gesweet het. Intense oomblikke. Intense soeke, intense gehoorsaamheid, intens teenwoordig in elke oomblik. O, as ons net die gawe van teenwoordigheid sou besef wat ons elkeen het en elke emosie om dit te voel. Ek onthou van die kere wat wat diep seer gemaak het, het my maagjie binne draai. Dat ek eintlik so gebuk moes sit en praat want dit was so seer. Dit dink dat my liggaam dit vir my toelaat en moontlik maak. Dit ek het alles kan ervaar. Heerlike ontspannende rus om wakker te word en niks te hoef te doen nie. Daai oomblikke van diep asemhaal. Die asemrowende van 'n sonsondergang oor die see of wat dit ook al sal wees dat ek dit alles sal geniet. Hysie, as niks beter dan vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Nikolense 4 vers 5. Koop die tyd uit. Dis letterlik 'n carpe diem. Maak die beste gebruik, geniet hierdie oomblik. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe. Hoor jy wat sê? die prediker. God gee aan die mens nie net die lewe om te geniet nie, maar selfs die foreg om dit te kan geniet, daai daai vermoë om dit te kan beleef en te geniet. Ook dit is 'n geskenk. So ons mens wees wat goed kan beleef en kan geniet, daai wat my liggaam ervaar, ook dit is 'n geskenk. En nou weet ek ons is verskillend. Maar maar ek is 'n soos die Engelsers sou sê, 'n petrolhead. So as ek 'n mooi motor by my verby sien ry of die klank van 'n Mustang se 5.7 liter engine by my verbyoorbryl dan is alles binne in my wese aan die gang. My tone krul om van die lekker. En dan kan ek vir die Here sê net Hy weet want Hy het my so gemaak. En ek beleef dit en dit is vir my wow. 'n Vriend van my is mal oor Chely. En as ons iets sou eet en hy van die groen cherries kon oorsit en hy proe dit dan dan letterlik maak sy oë toe van die lekker en hy sê net dis wow. As jy bewus dat die lewe ook so geskenk vir jou is dat jy kan sê dis wow. En dit blyk ek sê ook daai wow is 'n gawe van God. Ek het tot hier eens gekom dat wat God doen blywend is ek dat jy niks aan kan byvoeg nie en dat jy niks daarvan kan wegneem nie. So hy sê drie goed. God se dade is blywend. God se dade is effektief. Jy kan dit teks daarbey byvoeg nie. Dit werk. En God se dade is standvastig. Jy kan dit nie wegvat nie. God, wat God doen, dit bly. God doen dit sodat die mens vir hom ontsag sal hê. Sien die mense het nodig om te besef dat God onsag wekkend is. David Goodsik sê dit so: If God judges the heart and deeds of men, then everything has meaning. As hoeti een is wat na ons kyk, wat ons geskep het, as alles oor hom gaan, dan het alles wat ons doen betekenis. En elke oomblik moet my terugbring by Here. Hoe groot is U? Hoe groot is ons God? Hoe wonderbaarlik is u naam? Hoe heilig is u? Hoe alomteenwoordig is u? Hoe hier by my is u nie? En hoe maak dit nie dat ek eintlik net in stilte wil sit en sê, dankie Here. Dankie ook vir hierdie voorgesig. Wat is was reeds en kyk weer daai sikliese beskrywing wat ons al vanaf hoofstuk 1 vers 9 kry. Wat kom was ook al reeds. God laat weer gebeur wat vroeër gebeur het en en een ding hiervan is God laat ons soms lesse weer leer omdat ons dit nog nie oordentlik geleer het nie. Vandae goed kom weer oor ons pad. Vandae toetse kom weer oor ons pad want God is besig om ons te sif. En elke keer wanneer ek deur daai toets, deur daai ongemak gaan, dan verloor ek 'n stukkie van myself en kry ek 'n stukkie van hom by. In Johannes 3:30 sê dit mos, hy moet meer word en ek minder. So elke keer van wanneer ek deur hy ongemak gaan, is dit goed vir my. So minder van my en meer van hom. Verder het ek in hierdie wêreld gesien waar daar reg moet geskied, is daar onreg. Sien, hy besoek nou die ho die howe. Waar daar geregtigheid moet wees, is daar oortreding. So sy belewenis is wat reg moet wees, is nie. En hoe moet ek daaroor voel? En dis een van die kardinale vrae vir gelowiges. Dit bring ons baie keer by 'n plek van worsteling. Dit maak dat sommige mense hulle eie geloof betwyfel, die bestaan van God betwyfel want hulle sê as onreg so teenwoordig is, hoe kan 'n regverdige God bestaan? Hoekom laat hy dit toe? As hy dan regverdig is en reg doen, hoe kan daar soveel boosheid wees? Soveel korrupsie, soveel verdraaiing van die waarheid. Hoekom kom, kom soveel mense weg? Wat hulle eintlik vasgevang moet word. Wat is die sin daar in dan om goed te doen as dit lyk asof dit beter gaan met die wat verkeerd doen? Dit's groot vir ons belangrike vraag. Die prediker kom help ons om te sê maar daar's 'n olam, 'n ewigheid. En omdat ons die bewustheid het van die ewigheid, dan weet ons hierdie is nie alles waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor iets hierna, dit gaan oor meer. Hier is voorbereiding daarvoor. Kom ek geniet elke liewe oomblik, kom ek beleef elke liewe oomblik as mens volledig mens met die wete dat dit nie net hieroor gaan nie, maar oor meer. Ek het toe myself gedink, sê vers 17, God spreek reg recht oor regverdige en onregverdige. Daar is 'n tyd vir elke saak, ook vir wat in die regsaak, die regspraak gebeur. Maar sonder die ewigheid sou dit so onregverdig klink het. Ek het by myself gedink, dit is terwille van die mens self dat God hulle toets. Hulle moet insien dat hulle niks anders as diere is nie. God toets hulle sodat hulle kan besef hulle is tydelik. Hoekom is hulle soos diere? Omdat sonder die Here ons niks anders sou dit sou wees nie. Ons sou bestaan net en ons sou wou wou beheer en ons sou ons territorium, ons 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 ruimte sou ons wou beskerm. Ons sou mekaar verslind het. Ons sou nie geleer het oor die rol van gemeenskap en omgee en dienswerk sonder die Here wat ons die bewustheid van die ewigheid gegee het nie. Sonder die Here is ons niks wanneer as dit nie en elke toets bring ons daarbey by die bewustheid van daar's meer. Daar's iets anders en ek soek daarna. Maar wat het er die mense en die diere in gemeen? Beide sterf. En nie een kan dit ontkom nie. Vers 19: Een in dieselfde lot tref mens en dier. Wat is dit? Hulle gaan almal dood. Die een soos die ander. Hamar het net een asem. Die mense is nie beter darento as die dier nie. Alles kom tot niks. Aan die einde van Openbaring 3. Dan kan jy weet, dit is waar. Alles kom tot niks. Maar op pad daarin waar om te sterwe gegee word. Wat maak ek met vandag? Soos van die gepreek het, gryp die dag. Terwyl ek nog vandag het, kom ek maak 'n wyse keuse in hierdie oomblik, in hierdie moment om te kishomiese te dien. Jesus te volg en die beste gebruik te maak van hierdie geleentheid. Kom in hierdie tyd te sê Here, dankie dat ek nie alleen is nie. Dankie dat ek dit saam met u kan beleef en volgende week oor ons dat daar mense is in my lewe wat my iets vertel van waaroor die sin van die lewe regtig gaan. Ek hoop sou jy het 'n mooi dag verder. Kom ons bid. Vader, dankie dat ons opreis met die prediker vandag ook kan weet dat dit wat in my lewe gebeur nie toeval is nie is tani op 'n afstand nie soos Betmiddel gesing het from a distance nie dat u hier is dat u saam met my in my worsteling in my vrae vra en vra stel in my nie verstaan altyd nie so teenwoordig is dankie dat ek wysheid kan leer dankie dat ek kan leer dat om te kan beleef 'n gawe is help my so om bewuslik te leef teenwoordig in elke gesprek en in elke oomblik Tot hier bid ek dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Mag hierdie môre dag verder hê.